Ag, en ek kort alweer mense. Ek is al, kom ons ek alleen. Hallo almal. Hallo. Wat het julle gedoen dat ek baie tevrede met julleself? Laai. Hallo. Hallo. Hoekom lyk hulle so? Wel, so ons het boere sports doen, hè. Ja. En hulle het gecheat. Ja, hulle het al die reëls gebreek. Hey, ons leer hulle net hou by die reëls, hou by die reëls en nou wat nou? Jongens, ons moet escape. Go. Nee. Nee, jy bly Nee, jy moet terugkom. Oké, Stop, kom die ons maar staan hier terug. so. Ons is terug. Ja. Nee, ons leer dan juist van reëls en alles en nou kyk nou net. Dit is nou net baie. Dis net die regte, dit is nie regte. Ja, dit is teen die reëls, ons moet wel net papier toe te Ja, bring. nee, Ja, nee, glad nie, glad nie. Dis 3 teen 2. Nee, ja, Maar ons Sy is is lank, so ons stel Nee, alweer sy is twee. nie. glad nie. Ek tel as 20. Okay, so, Huh? ek dink Nog julle moet gou skuif en julle self gaan regkry. Dan Ja. help die Wag, wag, kom dames. ons gaan ons power move doen. 1 2 3. Ah! Okay, dan moet julle gaan weggooi. Right. Ja, wel, julle het dit nou gaan weggooi. Draai. Gaan ek en die girls gou hierso begin met ons. Okay. We gaan dit nou weer. Nee. No. Ja, ek sal julle nou as Ah! Okay. Alright, goed. Okay, so hier is nou weer orde hierso by ons. Ja, net ons is in orde. Okay, so Ons is die orde. Ja. ek sien so. Okay, so ons is besig met die wat? Met die The Amazing Race by die huis. Daai ene. Jou huis. Huis. As nou don't make it a song, okay? Ons moet dit 'n musical maak. Nee, ons doen nie musicals nie. Die huis, die huis, die. Okay, kom ons gaan na die slides toe. Dis baie beter. So, ons is besig om te kyk na die reëls, want elke sport het reëls. So Amazing Race, ons hardloop, daar's reëls. Ons moet die reëls hou. Reëls. Oei, oei, oei. Die reëls is belangrik, né, sien jullie som? Ja. Okay, so kom ons begin eers by die heel begin. Jesus. Ek kan ek net 'n vraag vra vir julle antwoord. Okay, so ja, nee. So ons wil begin met die Amazing Race, né? So, Yes. ons wil begin. Wat moet ek doen om te kan begin met die Amazing Race? Ek moet my Hart vir die Here gee. Ja. Dankie. Okay, so jy het julle al julle harte vir die Here gegee? Ja. En ek het al. Okay. Sy is baie excited. Ja. Want ons gaan 'n musical maak nou, né? Nee. So, okay, so dan ek hoop hulle het al hulle harte vir die Here gegee. Dis belangrik. Ja. Belangrik. Okay, Hoop so ook dit is nou waar hierdie deel inkom. Onthou Johannes 3 vers 16. Want so lief het God lief. Ek weet nie eens daai liedjie. Kom ons sê dit en doen ons bewegings. Okay, so God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En vers 17 is so belangrik om te sê, God het nie sy seun na die Wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie. maar sodat die wêreld deur hom Gered kan word. Okay, so dis belangrik. So, dit is waar ons begin. Okay, nou, reëls. Ken Ken die reëls. Nou. Bybel. Ja, Bybel. Ja, nee, maar sien die seuns moet nou. Ek dink dat ons nou die seuns gaan kry want ek sien hulle sukkel met die reëls. Ek sien hulle. So daar moet ons die seuns gaan vir twee slides inroep. Ja, Hulle- seuns, waar is Ja, hulle sukkel met jou reëls onthou. Let's go, Sien girl. jy? So ek dink seuns kom staan hier langs my dat ons kan kyk na die reëls. Ah! Ah! Oh, nee, ek sal nie hierdie gooi nie. So ons gaan hulle nou weet kry want ek sien hulle is nog nie hulle les geleer nie. Maar toiletpapier is mos nie reël teen die reëls nie. Hulle het dit lank gedoen. Ja. Ja. Dis omdat hulle die reëls nie gehoor het nie. So kyk gou vir my. Daar staan Oh. ken die reëls. Jakobus. Konijn. Ah. Okay, so terug na die Amazing Race toe. Amazing Race, my ek verlys. En daai ene ook. Nee, okay, maar nee, dis nee, waar leer ek die reëls van die Amazing Race? Amazing Race by die Bybel. Wel Bybel. Wel in die Bybel. In die Bybel, nie by die Bybel nie. Ons In die sê Bybel. in die Bybel want Ja. ons moet hom Ja. oopmaak en lees. Ek is reg gewees vir iets. Verstaan jy? So Bybel is belangrik. Bybel is baie Baie belangrik. Julle is Ja, anders vandag. Okay, so Vandag. Nee, ons gaan nie sing nie. Ons gaan 'n vers lees. 2 Timoteus 2 vers 5 sê. Dit is baie cool. Dit hier staan in die Bybel. Daar staan: 'n Atleet wat aan 'n wedstryd deelneem, kan die prys wen slegs as hy volgens die reëls meeding. Het jy geweet dit staan in die Bybel, Konrad? Dit staan net so in die Bybel. Wat sal dan? Dit sê 'n atleet kan wen as hy die reëls hou. Maar daar staan 'n atleet wat aan 'n wedstryd deelneem kan. Ja. Maar ons is nie atlete wat aan 'n wedstryd Ons doen 'n deelneem. Amazing Race. Is dit 'n wedstryd? Ek dink dit is O ja, want dit het 'n begin en 'n einde. En daar is 'n prys. Ja, daar is 'n prys. Maar En wat is die dan- prys? Ons gaan dit heel einde sien. Ah. Maar dan natuurlik wat doen julle dan nie? Reëls mening. Nee, dat julle moet dit hou, julle moet Ons dit doen. Nee. Wat is meer? Ek tog speel dit ken. Ja, dit ook. Dis net eintlik baie beter as dit ken. So, is So, ons daar hoef nie te doen is daar reëls vir die Amazing Race? Ja. Dit het die kamera gesê. Is daar Ja. reëls vir die Amazing Race? Ja. Ek dink so. Ja, antwoord is ja, sê ja. Ja. Okay, so weer eens, waar kry ek die reëls vir die Amazing Race? Psalm 119. Corneille lees hier die eerste deel en Kobus die tweede deel. So Corneille, wat sê hy? Hoe? Hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou? Die rond te hou aan die woord. So, die Kobus, woord waar lees ons dit, Kobus? In die? By die reëlboek. Huh? By die Okay, belangrike dit gaan julle reëlboek. by die Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Okay, dis baie mooi. Gaan ek dink die meisies gaan nou kom. Ek dink julle is nou. Gaan lees die Psalm 119. Die hele ene. Die hele ene. En jy sal groei. Groei, groei. Groei, groei. En jy sal oh God, kom ons lees 'n vers wat in die Bybel is, dankie. Okay. Ons gaan nie baie ver kom vandag met hierdie singery nie. Nee. Okay, so 2 Timoteus 3 vers 16. Nou, hierdie is 'n baie belangrike vers. En B. Very, very, very important. En B. Ja, Uitroepteken. dat is Ja, uitroepteken. Dit praat oor die Bybel. So hierdie vers gaan sê jy moet gaan kyk. 2 Timoteus 3 vers 16 gaan lees om weer. So hierdie vers sê vir ons hoekom is die Bybel so belangrik en hoekom kan ons dit wat daarin staan glo en doen. So, Want die hierso staan daar die hele skrif is deur God geïnspireer. So, geïnspireer beteken die Here het besluit wat daar moet staan en hy het seker gemaak hy lei en help en praat met die mense sodat die mense die regte dinge daarin sal skryf. Okay. So, dis so belangrik. So dis hoekom ons kan glo wat in die Bybel staan Ja. en ons kan dit gaan doen en toepas want dit kom direk van die Here af. So dit is Direk. wonderlik. Okay. So die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarheid, groot waarde, groot waarde. Okay. So Michelle, dis 'n groot waarde hoekom? Want dit doen wat? Dit leer my van die Waarheid. dit leer my van die waarheid. Dit waarsku my teen wat, Carla, teen? Om dwaling te bestry. So dwaling is verkeerde goeders, okay. Dwaling. So, okay, en dan verkeerdhede reg te stel en dan die volgende ene, dit het jy saam, gee vir die regte antwoord. Dit is 'n Regte lewenswyse te kweek. Ja, maar dis nie 'n plant nie. Te doen. So, daar het ons gepraat van die reëls, daai regte lewenswyse, dis die reëls van die Amazing Race. So dit is waar ons dit kry in die Bybel. So die Bybel is belangrik, die Bybel is waar, alles wat daar staan is waar en reg. En hier sê die vers vir ons presies hoekom dit so is. Okay. Cool. Volgende ene is baie belangrik. So ons het die reëls van die Amazing Race. Stem julle saam? Yes. Stem julle saam? Okay. Ja. So terwyl ons hardloop in die Amazing Race, het ons 'n belangrike opdrag wat ons moet doen en dit staan in die eerste boek van die Nuwe Testament. In Matteus. Ja, Dis belangrik. Okay. Nee. Okay, Matteus hierdie Matteus 28 vers 19 tot 20, dis Dominee Johan se gunsteling vers, want dit sê gaan na almal toe en maak hulle disippels. Disippels. Ja, so en leer hulle om alles onderhou wat ek julle beveel het, dat ons leer in die Bybel. Okay, en dan sê Jesus onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. So terwyl ons hardloop en ons weet wat die reëls is en ons hou by die reëls, het ons 'n verskriklike belangrike opdrag om vir mense te vertel van Jesus. Ooh, maak disippels julle. Verstaan? Okay. Hardloop saam met ons. Ja. Dis hy. So, goed. Nou, hierdie weer eens, Hebreërs 12 vers 1 tot 3, gaan lees dit by die huis, is verskriklik oulik en mooi. Dit sê net ons hardloop en ons hardloop nie alleen nie. Ons hardloop saam met ander mense. Jesus is saam met ons. Hy help ons, né? So dis baie belangrik. Ek gaan nou nie alles lees nie, maar ek gaan lees Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Yes. Hebreërs 12 vers 1 tot 3 is verskriklik belangrik en baie mooi. Ja, so. Uitroepteken. Daar is hy. Okay. So gaan lees dit. Dis baie baie belangrik. Nou, volgende ene. Waar is die seuns? Seuns. O. Kom staan by ons. Kom ons almal. Ja, so kom staan. Boe. Julle weet dis soos 'n haai wat in die water, né? Wag, ons gaan swem. Nee, okay. Nee. Ek dink kom staan julle nou eers. Okay, so ek gaan nou vir julle sê. Wag, waar? Staan eers hierso, staan eers hierso, staan eers hierso. Okay, so. Sit, Okay, okay, so. sit. Nou, ons doen die almal saam, almal. Ons doen die wat, die? Amazing reis by die huis. Ek was onseker waaroor ons praat. Ek staan nog die hele tyd hier, so dit dalk 'n geval is. Ons is Dit gaan nie niks in nie, hier dit gaan nie. nie in Dit nie. werk net. Wat nee? Okay, gister. Ons moet onthou om by die reëls te bly. Nee, seuns. Nee. Ja. Okay. Weet ons. Die amazing ja. Die Amazing Race se reëls kry ons waar in die In die belangrike Bybel. Bybel. By die belangrike Lees jou Bybel. Bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. En gaan kerk toe. Daai ook. Ja, okay, kan ons die ver die goed Lees jou praat, Bybel, maar as jy reg my slaap. Die dingetjie oor. Okay. So, belangrik. As jy alles vergeet, onthou net die volgende ding. Ek moet my oor. Nee. Hulle gaan nooit daai dingetjie vergeet nie. Dis goed. Ja, okay, onthou so, daai dingetjie. belangrik, ek moet my oë op Jesus hou. Oë Jou op oë. Jesus hou, want hy het al die Amazing Race gehardloop. Ja. En ek hardloop nie alleen nie. Yes. Ek het ander maats wat saam met my hardloop. So ons moet mekaar motiveer om by die reëls te hou. Ja. En Bybel te lees. En nie te sing nie. Lees jou Bybel, bid elke Okay, so kom ons gaan net na die laaste vers toe voor iemand nog weer sing. Onthou ons gesê daar's 'n trous, ons gaan wen aan die einde en dit is die ewige lewe. Ja, so dit is al. Voor hulle verder sing. Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. En gaan kerk toe. Daai Okay. ook. Gaan kerk toe. Okay, ons gaan Ons nou gaan nie groot nou. baai. Ja, Ja, nee, ons gaan later kan gaan. Yes. Kom ons Ja, gaan. maar Ons gaan koffie maak, ek het dit nodig. So nog 'n manier hoe jy toiletpapier kan gebruik. Is 'n sak. Okay, ja, Carla, sal maar so sê. Ja, kom ons So swaar. recyclable sê. Of as Baie nice. As 'n hoed. Gaan 'n hoed maak julle. Julle moet ophou. Of wat daai ander ding. Word geskaar gelaai. Ons gaan dit nou doen. 'n Ninja band. 'n Ninja band. Julle ek het 'n hoed gekry. Ja.